Kan ek vra dat almal sal staan asseblief? Terwyl ons so staan, kom ons sluit hierdie oë. Hemel Vader, dis vandag vir ons 'n moeilike dag om nie te kan wees, om so by mekaar te kan kom. Here, waar ons afskeid neem van 'n geliefde. Here, ons gebed vanmôre is dat U elkeen van ons sal krag gee. Here, dat U ons sal troos en dat U ons sal vashou. Here, wat ons kom vanmôre met die wete dat ons dit nie sonder U kan doen nie. Here, dat sonder U sal ons dit nie kan maak. Here, ek bid vir elkeen hier vanmôre, Here, dat U by hulle sal stil staan. Here, dat hulle ook U teenwoordigheid sal beleef. Here, dankie dat ons na U toe kan kom. Here, in die moeilike tye, ook in die goeie tye, en kan weet dat U altyd daar is vir ons. Ons gee aan U al die eer. Amen. Baie dankie, julle kan julle sitplek neem. En goeiemôre aan elke familielid en elke vriend. Baie welkom by oom Jan Barnard se roudiens en dis met groot hartseer dat ons vanmôre hier by mekaar kom om afskeid te neem van oom Jan. Ons as 'n gemeente, ek en Marie, sê vir elke familielid van Jalet, ons het nie woorde vanmôre om te sê nie, ons het nie woorde om te troos nie. Maar ons wel, kan ons aan julle dink. Ons kan julle in ons gebede opdra. En ons kan vra dat die Here julle sal troos. Ek weet en ek besef, die pyn is groot. Die teleurstelling is groot. Maar ek weet die Here kan julle ook in hierdie tyd troos. Ek wil graag 'n skrifgedeelte deel, en dit is my gebed as troosting. Vir elke vriend, elkeen wat hier is vanmôre, wat seer het. En dit is Psalm 34 vers 19, wat die volgende sê: Die Here is naby die wat gebroken is van hart, en hy verlos die wat verslae is van gees. En mag julle dit beleef vanmôre. Ook in die dae wat kom, dat wanneer dit moeilik is, wanneer die hart stikkend is, dat julle die hand van die Here sal beleef en sal ervaar hoe hy julle vashou, hoe hy julle beskerm en hoe hy julle troos, hoe hy vir julle vrede gee in hierdie tyd. En dit is my gebed vir elkeen, dat elkeen van ons die Here sal beleef en sy hand sal ervaar, wanneer dit moeilik is, wanneer dit swaar is, en wanneer ons hartseer is. Ek wil vra dat ons weer sal staan, en dan gaan ons 'n lied saam sing, O Heer my God, en die woorde gaan op die bord wees. So kom ons staan, en dan gaan ons dit saam sing, en dan gaan ons ook verder aan met die verrigtinge. Kom ons staan, en dan sing ons so saam. O Heer my God, as ek in eerbied wonder, en na U werke elke dag aanskou, die son en maan
gee my dan ook net die voorreg om net die begrafnisbrief te lees. Oom Jan Barnard, gebore 10 Mei 1962 en afgesterf in 18 November 2024. Vandag neem ons afskeid van 'n legende van 'n mens. 'n Besonderse mens wat vir niks teruggestaan het nie, sal met geen twyfel sy laaste gee om iemand anders te kan help. Met 'n glimlag groet hy altyd en maak grappies met almal waarmee hy 'n geselsie aanknoop. Geliefde lewensmaat, pa, oupa, broer en vriend. Ons harte is vandag seer, maar ons vind ons troos in die wete dat sy soektog verby is en dat hy in die hemel koninkryk rus en vrede kan vind. By God het ons geliefde Jan sy rus gevind en rus sag. Ek wil ook die skrifteks lees, dis Psalm 23 vers 1 tot 6. 'n Psalm van Dawid. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neer lê in groen weivelde, en na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoop my siel, en hy lei my in die spore van geregtigheid, om sy naam ontwil. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. Die stok en die staf, die vertroos my. U berei die tafel voor my aangesig, teenoor my teestanders. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg, al die dae van my lewe, en ek sal in die huis van die Here bly, in lengte van dae. Dis vandag 'n groot hartseer dag, want ons neem afskeid van oom Jan, en ek weet, hy gaan gemis word. Elkeen van ons hier weet dat hy gaan gemis word, maar kom ons besef ook vanmôre dat ons vandag die voorreg het om oor sy nalatenskap te dink. Om te dink ook aan die goeie tye wat ons saam met hom gehad het, die mooi dinge. Mag ons ook dink aan die impak wat hy in elkeen van ons se lewe gehad het. Ek moedig julle as familie en vriende aan om hierdie herinneringe nie te vergeet nie. En so dikwels as julle bymekaar kom, om daaroor te praat, om daaroor te dink, en rondom dit te kuier, sodat hy kan voortleef in ons harte. Oom Jan is skielik van ons af weggeneem, en dis 'n skok vir ons almal, maar ek troos myself met die feit, dat hy nie meer pyn het nie, dat hy nie meer swaar kry nie, dat hy nie meer sukkel nie. Ons weet almal, oom Jan is iemand wat hard gewerk het. Hy is iemand wat betroubaar was, en as hy iets gesê het, of as hy gesê het hy gaan iets doen, dan kon ons weet, hy sou dit doen. Hy was 'n betroubare mens. Oom Jan, as jy hom in die dorp raak geloop het, ons het uit die begrafnis 'n brief gelees, maar dan het hy altyd 'n glimlag op sy gesig gehad. In die bakkie as jy verby hom ry, dan het hy jou gegroet met 'n glimlag op sy gesig. Ek sou hom baie keer bel en vra vir raad oor iets, dan sou hy gesê, nee wag, moenie bekommer nie, ek sal jou kom help. Hy sou nooit laat iemand gesukkel het nie. As ek vandag oor oom Jan dink en hom beskryf, dan sal ek sê daar was 'n sagtheid in hom, en daar was 'n liefde vir die mense om hom. En ek dink in hierdie Psalm 23, lees ons ook van 2 karaktereienskappe van God, waaraan ek herinner word, en dit is die sagtheid en die liefde van God. Dis in oomblikke soos vandag. Dis in tye wanneer dit moeilik is, wanneer ons harte seer is, wanneer ons so dikwels na troos soek, na woorde soek om net 'n bietjie sin te maak uit 'n verlies uit. Dan wil ek ons vandag herinner dat dis vandag 'n dag wat God se sagtheid en sy liefde, ek wil amper sê, meer teenwoordig is. Want dit is dit wat vir ons dra. Dit is dit wat vir ons hoop gee. Hy is 'n God wat saam met ons deur ons hartseer loop. Hy is 'n God wat ons vashou in ons smart en wat vir ons hoop gee, selfs al is ons in die dal van doodskaduwee. So ons moet vandag onthou dat God se sagte teenwoordigheid in ons hartseer tyd ook daar is. Ek het reeds hierdie Psalm gelees as my gebed, maar ek wil hom graag weer lees. Psalm 34 vers 19.
Die Here is naby die wat gebroken is van hart, en hy verlos die wat verslae is van gees. Hierdie is so 'n waarheid, en ons is so geneig om dit te vergeet, want wanneer ons harte seer is, wanneer ons iemand aan die dood verloor, wanneer ons verlies het, dan ervaar ons dit nie altyd nie, dan voel ons dit nie altyd nie, en dan twyfel ons. Maar is juis in hierdie tyd, wat God nie aanwesig is nie, wat hy nie ver is nie, hy is naby. Sy teenwoordigheid is sag, is soos 'n kalmerende hand op 'n bewerige skouer. Hy kom en hy ontferm hom oor ons. Ons mag dalk baie keer wonder, hierdie waarheid, is dit regtige waarheid? Hoe kan hy voel wat ek voel? Hoe kan hy beleef wat ek beleef vandag? En dalk kan ons hierdie vraag vra en miskien wonder, maar hoe weet die Here waardeur ek gaan? Daar's 'n storie in die Bybel van 'n man met die naam van Lazarus, en ons almal ken hierdie storie. Ons weet dat hy sterf, en 4 dae nadat hy gesterf het, daag Jesus op, en ons ken ook die einde van die storie waar hy hom opwek in die doodheid, en 'n groot wonderwerk in hierdie mense se lewens doen. Maar ek wil net iets baie kosbaar en baie belangrik onder ons aandag bring vandag. En ek wil vir jou lees wat gebeur het net voordat Lazarus uit die dood opgewek is. Hierdie wonderwerk wat God se almag tentoongestel het. Terselfde tyd kom hy, en dit is God wat ons pyn verstaan en wat saam met ons rou. Johannes 11 vers 33 sê, en toe Jesus haar, dit is nou die Maria, die suster van Lazarus, toe hy haar sien, ween die Jode wat saam met haar gekom het, en hy ook sien ween, dat hy geweldig bewoog geword het, en in sy gees, en dit het hom ontstel. Dit wil vir ons sê vandag, en vir ons wys dat hy saam met ons rou, dat hy saam met ons hartseer is, maar steeds is sy teenwoordigheid sag. Steeds is hy naby die wie se harte stikkend is. Ons moet ook onthou dat God se liefde is ons anker, is 'n blywende anker. En Paulus kom en hy skryf vir ons daar in Romeine 8, juis oor dit, en hy sê in vers 38 en 39, want ek is verseker dat geen dood, of lewe, of engele, of owerhede, of magte, of teenwoordigheid, of toekomende dinge, of hoogte of diepte, of enige ander skepsel ons sal kan skei van die liefde wat daar in Christus, ons Here, is nie. God se liefde is 'n blywende, is 'n onbeweegbare anker vir die wat daaraan vashou. Dit is sy liefde wat altyd by ons sal wees en ons nooit sal verlaat nie. Ek wonder of ons besef dat God se liefde ons nooit sal kan verlaat. Dit is by ons in hierdie lewe, maar selfs wanneer ons hierdie lewe ook verlaat, dan verlaat die liefde van God ons nie. Dit is altyd by ons. Paulus sê, want geen dood of lewe kan ons skei van sy liefde nie. Daar's vandag dalk vir ons almal baie meer vrae as antwoorde, baie meer onsekerhede, baie meer oor hoekom oom Jan van ons af weggeneem is. Maar selfs in ons vrae, dis selfs in ons onsekerhede, wat God se liefde ons vashou. Dis juis in tye wanneer ons nie verstaan nie, dat hy daar is. En dit is wat Paulus ons herinner vanmôre, dat sy liefde ons verseker dat hierdie lewe op aarde nie eindig, of ons lewe eindig nie hier op aarde nie. Dit is nie die einde nie. En as ek en jy aan God se liefde vashou, as ons sy teenwoordigheid deel maak in ons lewens, dan beloof sy liefde 'n reunie met elkeen van ons geliefdes, wat ook saam met ons hierdie geloofstryd volhard in die geloof, soos Paulus dit sê. Dis God se liefde wat ons anker is. Dis God se liefde wat ons almal by mekaar hou. Psalm 23 herinner ons ook aan die feit dat hy is die sagte herder wat ons lei. En ek wil weer vir jou Psalm 23 vers 1 tot 3 net lees. En dit is hierdie beeld van God as 'n herder, wat sekerlik die mees vertroostende beeld in God se woord is. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie.
Hy laat my neer lê in groen weivelde, en na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid, om sy naam ontloop. Jesus kom in Johannes 10 vers 11 en hy sê, ek is die goeie herder. Ek is die goeie herder wat my lewe afgelê het vir my skape. God is 'n sagte herder wat ons lei. Hy voorsien in ons behoeftes, selfs in die dal van doodskaduwee. Vir oom Jan is sy reistog deur hierdie dal van doodskaduwee geëindig. En ek glo, die Here het hom gevat na waters waar rus is, na groen weivelde, waar hy rus en waar daar nie meer pyn is nie, soos Johannes vir ons skryf in Openbaring 21 vers 4, en God sal al die trane van hulle oë afvee, en daar sal geen meer dood wees nie, ook droefheid en geween en moeite sal daar nie meer wees nie, want die eerste dinge, hierdie dinge op hierdie aarde, het verbygegaan. Maar vir jou en my, ons wat nog in hierdie geloofswedloop is, ons wat nog hierdie stryd moet stryd, ons wat nog hierdie paadjie moet stap, bly God se sagtheid en sy liefde 'n bron van vrede, 'n bron van hoop, 'n bron van herstel. En selfs in hierdie reistog bied die Here ook aan vir jou en vir my om ons na groen weivelde en na waters waar rus is te neem, om ons harte te kalmeer en om ons siele te verkoop, te vernuwe. Hy herinner ons vanmôre dat ons nooit alleen is nie. Hy is 'n goeie herder. God se liefde bring hoop. Johannes 14 vers 1 tot 3 bevestig dit vir ons. En Jesus kom en hy sê, laat julle harte nie ontstel word. Glo in God, glo ook in my. In die huis van my Vader is daar baie wonings, en as dit nie so was nie, sou ek het vir julle gesê, ek gaan om vir julle 'n plek te berei. En as ek gegaan het en vir julle 'n plek berei het, kom ek weer, en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan weet waar ek is. En dan 'n bietjie verder in vers 6, sê Jesus, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader, behalwe deur my. Hierdie woorde van Jesus verseker ons dat die dood nie die einde is nie. Dit stop nie hier op aarde nie, daar's 'n oorgang na 'n plek wat vir elkeen van ons voorberei is. Daar's 'n plek in die ewige lewe, maar die enigste sleutel tot daai weg, die enigste weg, is deur Jesus Christus. Deur die skepingswerk aan die kruis vir elkeen van ons se sondes. Die enigste vereiste wat Jesus sê is, glo in God, glo ook in my. En ek hou aan Jesus se eie woorde. Dis slegs hierdie hoop, gegrond in God se liefde, dat ons die krag kry om aan te gaan. Dat ons die krag kry om dag na dag aan te gaan. Ook in die dae wat kom, wanneer dit moeilik raak, wanneer dit eensaam raak, wanneer die verlange groot is dit sy liefde wat vir ons krag gee. Ons moet 'n laaste ding onthou vanmôre, en dit is dat ons in God se liefde moet leef. 1 Johannes 4 vers 19 sê ons het hom lief, want hy het ons eerste lief gehad. Ons kan vanmôre ook sê, en dit is iets wat ons by oom Jan leer, is dat ons mekaar lief kan hê, omdat hy ons eerste lief gehad het. God se liefde was nooit bedoel om by jou en by my te stop nie. Dit was altyd gemaak om oor te loop na ander toe. As ek dink aan oom Jan, as ek sien hoe hy met sy bakkie verby my ry en glimlag, as ek sien en hoor hoe hy vir my sê, dis reg pastoor, dis nie 'n probleem nie. As ek hoor hoe hy vir elkeen in ons gemeenskap of vir baie, vir die meerderheid dalk iets gedoen het, selfs bo sy vermoë, dan word ons elkeen geïnspireer om dieper lief te hê, om sagter teenoor mekaar te wees, en om elke dag met die sekerheid te leef dat God se liefde ons dra.
Ons neem vandag afskeid van oom Jan Warner, maar met die sekerheid dat hy nog altyd in die liefdevolle sorg van God was, en dat selfs die dood hom nie van God se liefde kan skei nie. Ons mag treur, ons mag hartseer wees, maar ons treur nie soos hulle wat nie hoop het nie, want ons weet God se liefde, sy sagtheid, is nou by ons en tot in ewigheid. Dit bied ons troos, dit gee vir ons hoop, en dit bring vir ons vrede. Kom ons rus in hierdie waarheid, en kom ons leef nader aan Jesus Christus, wat ons deur elke moontlike seisoen dra. Kom ons buig die hoof. Hemelvader, ons kom vanmôre in diepe afhanklikheid. Here, en soos ons hierdie psalm, hierdie gedig van Dawid lees en hoor en luister daarna, Here, is ons gebed vanmôre dat U ons by die hand sal vat. Here, dat U ons sal lei na waters waar daar rus is, na groen weivelde. Here, want uit ons eie uit kan ons dit nie doen. Ek wil graag vir iemand 'n geleentheid gee vanmôre. As jy dalk voel of sê dat daar's geen meer hoop nie, alle hoop is daarmee heen, en jy uitroep, die Here is my herder. Wil ek vra of jy nie jou hand wil opsteek nie. Ek wil saam met jou bid. Ek wil saam met jou bid dat die Here jou sal lei en sal beskerm. Dit is in tye van hierdie, wanneer ons 'n verliefde verloor aan die dood. Dit is in tye soos hierdie, wat God ongelowige mense tot bekering roep, maar ook sy kinders tot 'n nuwe toewyding. En dalk wil jy vir die eerste keer uitroep, die Here is my herder. Of dalk wil jy vanmôre net op nuut jou hande, jou lewe in die Here se hand sit. Dan wil ek laaste geleentheid gee om jou hand op te steek. Ons wil saam met jou bid. Kom ons bid saam. Here, U het vanmôre elke hand gesien. Here, elke hand wat uitroep en sê, Here, lei my. U is die goeie herder, en ek het nodig dat U my lei. Ek het nodig dat U my na waters waar rus is neem en na groen weivelde. Iemand wat hier sit vanmôre en voel dat hulle in die dal van doodskade is, waar daar geen hoop is nie. Roep hulle uit na U, want U teenwoordigheid is sag, en U liefde bring hoop. Ek wil vra dat U hulle sal styf vashou en uit die dal van doodskade weer uit sal haal. Dit is so ook elkeen wat hier is vanmôre met 'n seer hart, met 'n gebroke hart. Dat U hulle in spesiaal in hierdie tyd sal bystaan. Dat U liefde so tasbaar sal wees in hulle lewens. En wanneer hulle eendag sal terugkyk, sal kan sê, ek weet nie hoe ek daardeur gekom het, maar dat hulle sal weet en sal onthou, is U wat hulle gedra het. Here, ons gee ook aan U die eer. Here, dat ons vandag wel hartseer is, maar ook die voorreg het om Jan se lewe te kan vier. Here, ons wil vir U dankie sê, dat U hom deel van ons lewens gemaak het, dat ons deel kon gehad het in dit wat hy in elkeen van ons se lewe gedoen het. Here, mag hierdie gedagtes voortleef in ons harte. Mag ons hom onthou vir die mense wie hy was. Mag ons hom onthou vir dit wat hy vir elkeen van ons gedoen het, die verskil wat hy gemaak het. Here, en dankie dat ons dit van U kan vra. Ons vra dit nie omdat ons het verdien, Here, maar ons vra dit in genade. Ons bid dit ook in Jesus Christus se naam. Amen. Ek wil ook graag net namens die familie die bedankings doen en dan gaan ons na 'n stemboodskap luister as 'n huldeblyk vir oom Jan. Dr. Ragie, baie dankie dat dokter ons laat aand gehelp het. Die reëlings by die hospitaal en die oproepe deur die aand en volgende dag. Ons waardeer vir dokter opreg. Oom Casper en tannie Karen, daar's nie woorde om te sê hoe dankbaar ons is vir hierdie twee pragtige mense nie.
Jan was soos familie en julle is baie twee spesiale mense in ons lewens. Baie dankie vir alles. Baie dankie ook vir die verversings. Ons wil ook die hospitaal, die dokters en die personeel bedank vir alles wat hulle gedoen het. Hulle was baie behulpsaam en het baie mooi na Jan gekyk. Na alles het hulle vir Alet bygestaan en mooi gehelp met alles wat gedoen moes word. Die personeel by Afbok wil ons ook bedank. Die hulp met al die reëlings om Jan terug te kry in Ceres, sodat ons vir hom oulaas kan groet en tot rus kan bring. Dankie vir alles. Pastoor, die kerk en die susters van die kerk, baie dankie vir julle hulp met verversings en die gebruik van die kerk en sy geriewe. Dan kom ons by die kinders, die familie en die vriende. Dankie vir elkeen se hulp. Julle is te veel om elkeen hier te bedank, maar ons sal elkeen nog persoonlik bedank vir alles wat elkeen gedoen het vir ons. Kinders, Janine, Jan Karel, Sean en Vanessa. Pas julle maar mooi op. Julle is besonders en dankie vir alles. Ons wil ook die gemeenskap van Shamila Park bedank vir hulle ondersteuning. En laastens Beverly, wat ook verversings voorsien het. Ons waardeer dit uit ons harte uit. Kom ons neem net 'n oomblik en ons luister na die stemboodskap. Jan Barnard, of liewers oom Jan, soos ons hom almal geken het. Wat 'n voorreg om te kon sien en beleef hoe jou liefde vir jou gesin, jou dryfveer in hierdie lewe was. Geen opofferings was te groot nie. Jou kinders en kleinkinders het elkeen 'n spesiale plekkie in jou hart en op jou skoot gehad. Ek onthou hoe jy jou vrou sommer so onverwags verras het hier by die skool met ietsie lekkers om te eet. Ek sien ook hoe blink julle twee se oë as julle soos twee stout kinders gou ietsie saam eet. Julle offer julle Saterdag op om Aletta se kantoor te kom mooi maak. Maar deur my vensters sien ek dat hierdie eintlik 'n mooi beplande storie was. Julle het eintlik 'n piknikmandjie gepak vir hierdie kantoortrippie. Jou geboue lyf wys tekens van pyn, maar ek sien jou op jou knieë besig om teels te pak, met Aletta wat soos 'n regte besige bytjie al om jou besig is. Ceres se mense van jou mis. Jou kennis en ongelooflike vakmanskap het respek afgedwing. Besige bytjies het 'n groot vriend en steunpilaar verloor. Ons beloof, ons sal mooi kyk na jou kosbare vrou. Ons sal met groot respek aanhou gesels oor jou. So asof jy nog hier tussen ons is. Want jy het jou voetspore hier by ons gelos. Aletta en kinders, moenie bang wees nie. Want die Here is by julle. Moenie bang wees nie. Hy ken elkeen van julle se naam. Moenie bang wees nie. Hy gaan oral met julle saam. Rus in vrede, oom Jan. Graag lees ek ook die draers se name uit. En as ek jou naam lees, wil jy nie vir my net opstaan
En dan hier voor by my, kom staan nie asseblief. Bux Barnard, broer. Hendrik Barnard, broer. Janine Greiling, dogter. Vanessa Besuidening, dogter. Pieter Coetzee is swaar en Loan Greiling, kleinseun. Terwyl die draers vir ons hier voor staan, wil ons graag ook net 'n laaste lied speel wat oom Jan van baie gehou het. Jy is welkom om te luister en saam te deel in hierdie herinnering. En dan gaan ons 'n paar oomblikke net staan terwyl die lied speel en wanneer jy reg is en gereed is, kan jy uitbeweeg na die kus toe en dan die naaste familie eers agter hulle aan en dan kan ons terwyl die kus na die lijkswaar toe gedra word, so agter die familie aanstap tot by die lijkswaar, dan gaan ons daar verder. So dankie, Johnny kan vir ons aansit. Kom ons luister saam en dan wanneer jy reg is, kan jy gaan. As ek vandag moet terugkyk my lewenspad, dan sien ek al die draaie, elke kronkelpad. Die spore van my lewe was lang al reeds bepaal. Elke tree vertel 'n ou verhaal. Elke afdraaipaadjie sien ek duidelik raak, maar deur dit alles hier het U my gewag. En vooral in die donker het U my weer omhaal. Want U weet, elke kind kan soms verdwaal. Sonder dat ek weet, het U my altyd vasgehou. En sonder dat ek weet, het U genade my omvou. Al my lewensdrome het U in die hand. U was my
Almal hier. Lees ons Johannes 11, vers 25-26. Jesus sê, "Waar ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. Elkeen wat in my glo, sal nooit sterwe tot in ewigheid." Glo jy dit? Geliefdes in die Here Jesus Christus, dit is met hartseer dat ons afskeid neem van oom Jan. Maar hoewel die dood 'n groot verlies is, en alhoewel ons hartseer is, gee die Here self sy vertroosting en sy bemoediging. Hy troos ons, en hy beloof dat hy ons smart sal verlig, en dat hy ons met sy liefde, met sy krag, en met sy sagte teenwoordigheid, ons sal bystaan. Dis in hierdie troosting, is in hierdie gedagte, hierdie feit, dat ons nie treur soos die wat glad nie hoop het nie, maar treur soos die wat hoop het. Jesus het vir ons aan die kruis gesterf, sodat ons nie meer bang te wees nie, sodat ons nie meer moet sterf nie, maar dat ons vir hom moet lewe. Hy wat vir ons uit die dode uit opgestaan het, hy wat vir ons uit die dode opgewek is. En dis soos Paulus sê in Romeine 4 vers 16, waar ons sê, wanneer iemand as 'n Christen ly, moet hy hom nie skaam nie, maar God verheerlik in hierdie opsig. Kom ons sluit net die oë en ons doen 'n laaste gebed. Here, dankie dat ons vandag hier kan wees, kan afskeid neem van 'n geliefde. Here, dankie dat ons nie soos mense moet rou wat glad nie hoop het nie, maar wat hierdie hoop op 'n ewige lewe het. Here, want as Paulus ons ook herinner, as ons lewe, leef ons vir U, maar as ons sterwe, sterf ons vir U. En of ons dan nou lewe en of ons dan nou sterwe, ons behoort aan U. Here, dankie dat ons aan hierdie gedagte kan vashou, kan weet dat U altyd by ons is. Ons gee aan U al die eer en die heerlikheid om U te doen. Amen. Ek wil ook nou vir die gesin en die naaste familie 'n laaste geleentheid gee om 'n eerbetoning te kom doen, en daarna is al die vriende en familie welkom om dit ook te doen. Dankie, die naaste familie, julle is welkom.
Vriende en kenisse, julle is ook welkom om julle laaste afskeid te kom neem. Staan nog iemand? Ek wil ook net vir is nog iemand? Is nog wat? Ek wil net van Afkop en hulle span baie dankie sê vir hulle ondersteuning en bystand in hierdie tyd vir die familie. En daarmee en hiermee is dit ook die roudiens se einde van Oom Jan. Kom ons gee hom geleentheid om dan ook uit te ry. Julle is welkom om nog te staan en die familie nooi elkeen uit om saam met hulle te geniet daar in die saal. So baie dankie, julle is welkom.